Good morning. Ons is op pad Keith toe. Dylan gaan nou daar afkom met my tas. Ja. Is hy swaar? Baie. Oh no. Dis 'n lieflike sonskyndag vandag. Dit Would you is. look at that? Dylan sê die son skyn, maar is nog steeds koud met koelte. Dis waar. Wat doen ons vandag? Ons ry. Ons gaan Glenfiddich toe. Dan gaan ons Dufftown toe. En dan gaan ons Keith toe. En dan slaap ons in Keith, dit is 'n mini castle. So die main En dan gaan ons gaan Glenfiddich toe. Dis die main objective. die main objective van die dag. En gaan ons na daai golfcourse toe vandag? Nee, O, is dit môre? dis môre. Ek is so confused. Dylan sê elke oond vir my, wat doen ons die volgende dag? Elke volgende dag is ek soos, wat doen ons vandag? En dan weet sy nie. En dan weet ek nog steeds nie. Maar haar is very poofy vandag. Kyk hoe lyk die plekkie waar ons gebly het. Dit is so O ja, dis 'n hele al die hele straat is soos een hotel. Hulle het die alles uitgekoop. So breakfast was daar, reception is daar en dan het ons soos in so 'n kamertjie gebly basies. Op die derde vloer. Ek het nooit gehoor van 'n hotel wat die hele straat omvat nie. En dan het hulle ook 'n distillery wat deel is van hulle hotel. Ek weet nie of ek gister hierdie afgeneem het nie. Dis die Waar was ons? Inverness Castle. I like modern though. Dis 'n Like, castle. Ek dink nie. dis 'n castle experience. So ek dink dis 'n pretend castle. To be honest. Hier was dalk 'n legit one. En toe bou, ja, ek dink dis hoe die een gelyk het wat actually gestaan het, toe bou hulle hom oor. Ek praat absoluut, I don't know, soos ek hoop, ek praat nou uit serie uit. Ek en Dylan wil graag weet wat is hulle budget vir cones. Want hierdie cones gaan seker nou al vir soos wat 5 km. 5 km so aan. Dis excessively baie cones. Kyk hoe lyk dit. Check it Ek out. voel as hulle, ek weet. Ek voel as hulle budget cut moes maak in die land, kan hulle 'n bietjie sny op cones. Unnecessarily Kyk, wat baie gaan dit aan? cones. Soos daar's twee cones langs mekaar partykeer. Hier is ons nou in Cone Sentraal. Kyk hier, daar is 'n gap tussen die cones, nee. Soos ek, we get it. Ons mag nie daar ry nie. Ek dink ons gaan eventually op einde. Ek dink hier is die einde van die cones. I We back, baby. We Kyk get agter. it. Kyk agter ons. Ek kan nie. So, Dylan moet nou vir die eerste keer in sy lewe self petrol ingooi. Hoe voel jy? Maar hier klaar iemand hierso. Okay. Wat sê hulle? Hulle sê ons moet net petrol ingooi. Waar is die baba? Baba sheepie? Waar is die mammas agter die boom? Hulle het almal so 'n bietjie weggehardloop toe ons aftrek. So sorry. Daar was meer. But we missed it. Bye. Bye sheepie. Goodbye. Hierdie sheep is nie gewoond aan mense wat aftrek nie. OK, hier is ons nou. Ek het by die heuweltjie opgeloop. Kyk hoe drink hulle. Hulle is so excited. Kyk hoe fluffy is hulle. Haha, rare sighting. Highland cow in the Highlands. Hello, Mr. Cow. Goodbye. Sien, hier is dit nou weer so super groen. Hulle sê ons is nou in Malt Whisky Country. Dis wat die bordjie sê. Dis wat die bordjie sê. Ons is in Moray. Hooray! Hooray! Calling back to you. Kyk al die blommetjies. Dis so mooi. Hulle is besig om die berge te brand. Obviously sal die gras mooi groen uitgroei. Maar dit lyk baie cool. Dylan wag vir my in die kar. So nice. Waarom ry nie ver weg nie? Oh my goodness. Kyk al hierdie, wat's dit, canola? Ek dink so. Wow. Kyk, hulle wol teen die draad. So cute. Kyk al hierdie barrels van whisky. Ons is by Glen. Nee, ons is nog nie daar. O, ons is op pad soontoe, maar jeez. Millions and millions of barrels. Hallo. Hierdie content creating raak nou moeilik. Ek weet nie hoe sukkel ek so vandag nie. Vandag is Wag, jy daar moet gestop word by galerytjies en so. Sy nie as jy basics kan doen nie. Hoekom Daar's 'n gallery, hy weier om my soontoe te vat. Hoekom Want sal ons ek jou moet whisky beloon? proe. Hoekom sal ek jou beloon as jy nie eers die basics kan doen nie? Hoekom eet jy alweer? Alles is so grys en moody. And that's going to produce enzymes, and these enzymes are going to break that starch into sugar forms. Aha, hierso kan jy mens beter sien. Hier ruik dit nou 'n bietjie meer soos whisky. Ek kan nou nie wys nie. Daar's bubbles. It's vigorously fermenting as we speak. So hierdie barrel hierso is 10 meter diep. Kyk, daar onder stop hy. 10 meter. Almal van hulle. Crazy. So basies het hulle nou bier gemaak apparently. So whisky word eers bier voor dit whisky is. It's news to me. More electronics, please, okay? Kyk die mooi tulips hier buite. Barrel. So we use different This is barrels. nou in die So this warehouse. is a range of different sizes, come from different places. This is the largest you can mature a whiskey in. So this is an ex-port pipe, 700 litres. Hoe is dit? Okay, folks, what you're trying is Ek het 'n klein our boksie gekry. 12-year-old. This is the best-selling single malt in the world, and we sell this Ek sal julle in nou nou over wys. 100 Hierdie is seker een van die mooiste badkamers waarna ek al was. Public bathrooms. Wel, dis by Glenfiddich, dis nie so public nie. Maar soos, kyk hoe fancy lyk dit. Soos die krane en die kaste. Het voel of ek in iemand se personal house is. You could even jou coat ophang. Surprise, Ari. Fish and chips. En 'n burger. Check hierdie cute trein wat langs ons ry. Wow. Vat daai papiertjie weghou. Fok on. Ek weet. Kyk hoe cute. Hello, little train. Hy's regtig little. So very little train. Hy het vier carriages. Wel, ek sit nou hier so en niks doen nie. Sy bestuur. Want in Skotland mag jy nie drink en bestuur nie. En ek het soos glad nie. En ek het whisky getaste, so dis letterlik so twee shots whisky. Mag jy bestuur nie. So nou ry sy maar, is daarom nie ver nie. So ons behoort nie te crash nie. Kyk al die sheeps! Woohoo! Sheepie, sheepie! Kyk waar is ons? Kyk waar is ons? By die Spar! Kyk hierdie pragtige kerk in Keith. Dufftown Railway. The Whiskey Line. Mooi kerk in Keith. Pam pam pam! Big Tesco. As you guessed it, ons is by Big Tesco. Dis nie Big Tesco is die naam nie, dis Tesco en hy's big. So is Big Tesco. Want ons kan nie incheck nie en ons het koeldrankies nodig en sulke staffies. So, ons gaan nou koeldrankies koop. Ons is hier soos by die distillery shop Chivas. Die mense se distillery shop. Oh, ek dink ons kon 'n toer doen, maar ons het nie 'n toer geboek nie. Ons het ook geweet die plek bestaan nie. So ons dink Dylan gaan net 'n paar whiskies proe hierso. Wat hy? Wat het jy al geproe? Die 8 jaar. En Warm, maar lekker. Rof. Maar lekker. At least. Okay, so hier is ons the situation. Vanoggend moes ons vroeg ry. Ons moes 9 uur ry uit Inverness uit sodat ons 11 uur by Glenfiddich kan wees, want 11 uur het ons toer begin. Ons kon nie regtig by plekkie stop nie, want dis a while. Not, it's just a drive. En toe, wat gebeur? Toe het ons nou die toer by Glenfiddich, baie cute, baie oulik. Dylan het whisky geproe. Ek het whisky gekry. Niks gekoop nie. Maar ek bedoel, ek het 'n little takeaway boksie gekry. En toe ry ons. Ons is nou in Keith. Keith is 'n one horse town. Daar is niks in Keith nie. Maar wat ons nie geweet het nie. Ons het geweet, maar so check-in time by ons hotel is 5 uur. En ons dit Die was middag. fine in the moment, want ons het gedink ons gaan whisky proe heeldag. Ja, ons het gedink ons gaan by baie distilleries stop. Meeste van die distilleries waar ons wou stop is toe, want daar's soos een of ander whisky festival going on. So hulle is besig met dit. So ons het by net Glenfiddich gestop. En nou het ons niks om te doen nie. Dit is ons toe gaan ons by hierdie ander plek in Chivas in. Fine, want soos ons hotel is soos reg voor my en Chivas is soos net daar agter Dylan se deur. So daai kant toe. So nou sit ons en wag vir ons hotel om op te maak. Maar ek gaan hierdie video so op met kat. So ons sit en wag vir die hotel. Die ding is, ons kan nie eens early check-in nie, want daar's fisies niemand by die hotel nie. Die hotel se deur is toe. Ons het oorgevlieg met die drone, gaan kyk, daar's nie 'n siel nie. So ons sit hier en wag tot 5 uur en daar's niks om te doen in hierdie dorp nie, want dis net 'n little whisky dorp, maar nou is al die whisky plekke toe. En nou sit ons en wag en dis flippend koud. Ek kry baie koud, met hondjies kan ek nie voel nie. Kom ons gaan soek 'n restaurant of iets, dat ons net 'n soppie of 'n ding kry. Ek dink ook so. 'n Lekker pub. Ja, so ons het nie reg Jy veel om moet uitklim en bestuur, my vrou. O ja, jy het gedrink. Okay, let me go. Hier is 'n great vlogging kar. Kyk, ons pas altyd so mooi in. So ons gaan nou maar ry en 'n plek soek om te eet. Nou wil die ou reg langs my kom park. Soos ek het op ekstra bootjie aan kom trek en julle weet ek kry nie maklik uit nie. But it's cold outside. Toe is die mense van die distillery gevra het waar kan ons eet vanaand. Toe is hulle soos, hier is 'n lekker plek om te eet nie. Takeaways. Toe is ons soos, alweer. Ons kyk maar wat skip in die dorp. Ons kan vra. Ons het Chinese takeaway. Ons het Chinese takeaway. Met twee sakkies free prawn crackers, banger, en twee free fortune cookies. Oh, shit. Dis al wat hierdie dorp het, is twee Chinese takeaway plekke. Twee, ek kan nie glo hier is twee nie. Cute, kyk ons kamertjie. Dit is ons bed. Ons het 'n bankie. Ons is nou geniet. Ja. En dan die badkamer. Kyk, die lig sit al met 'n toutjie. Cute. Baie oulik. En dan is dit hoe dit lyk. Soos heel cute. Maak so maak is. Hier is ons little library. Neem ek aan. Of die dinner room. Hier is some top Scottish cuisine. Noodle, sweet and sour chicken. Met 'n liter se sweet and sour sauce. Wat hier binne? Pork. Wat pork chow. En wat het jy? Salt and pepper ribs. Is lekker? Baie. Of net bietjie. Ja, baie. Ons het in great Chinese takeaway fashion het hulle vir ons fortune cookies gegee. En ek maak my fortune cookie oop. Nog voordat ek hom oopgemaak het, sê ek vir hulle, "Haha, wat gaan nou, ek hoop hy gee vir ons 'n goeie fortune, soos jy gaan in 'n huis, nuwe huis intrek binne die volgende 2 weke." My fortune sê, "You will move to a wonderful new home within a year." Within the year. Wat is die kanse? Ek het dit predict. Ek is so psychic. Okay, Patrick. Okay, so hier is waar ons gepark het. Ons hier is die driveway. En ons het vir ons bly vanaand. So old-timey house. Lyk vir my soos 'n mini castle. Very cute. En dan kan mens in die gardens gaan rondloop. Dit is baie mooi. Dit is bietjie koud. Ek gaan nou eerder in my bad klim. Maar very cute.